Hallo mense, goeiemôre, goeiemiddag en goeienaand. My naam is Tinus Buys. Ek is terug met nog 'n YouTube video. Vandag is leg day. Dis 'n hamstring focused leg day, so ek doen hamstrings eerste. Maar ja, ek sien uit vir dit. Julle sien ook blykbaar uit vir dit, want ek het op my Instagram soos gevra wat tipe video soek julle en 'n hele paar mense het gesê hulle wil 'n leg day hê. So hier is eene. Alright, JJ is hierso. Ons gaan nou gym toe. Dit is vandag 'n publieke vakansiedag, so dit behoort stil te wees. Die mense het die geneigtheid om nie baie te gym wanneer dit soos 'n afdag is nie. Ook nie op Saterdag nie, maar dan het hulle op Vrydag gesê. Ja, so hopelik is dit stil vandag. Jy weet, dit is goed as die mense gym, maar 'n mens hou daarvan as jy soos dit wat jy wil gebruik, kan gebruik. Jy verstaan? Alright, dit lyk asof die gym leeg is, so dit kan promising wees. Alright, ons gaan gou koeldrank koop. Die goeie ding is, ons hoef nie daarvoor te betaal nie. So dis baie cool. Ons is hy het die geld gekry. Ja, ons gaan dit steel. Nee man, hy het die geld gekry, so ons kry tegnies verniet die koeldranke. Sê JJ. Ek gaan sit in hulle kers koop. Hoekom? Miskien weg, nou is ek hoef. Tada. Is dit Heritage Day al? Ja. Alright, ek drink die Pipeline Punch. Dis nie bad nie. Die is nou redelik mense in die gym van buite af. Het dit stil gelyk, maar dis daarom nie by die been afdeling mense nie. So ek sal kan RDL, ek sal kan hack squat, ek sal al my goed kan doen. So daar's daarom nie baie mense nie. Dis 'n goeie ding. Ja, so baie van julle het gesê julle soek meer leg day video's en julle soek meer praterige video's, soos die Trend Twins tipe goed. En ja, 'n baie groot verskeidenheid en nog meal prep video's en al die goed. Ek sal my bes te probeer om al daai goed te doen. Vir die volgende ruk sal ek meer content kan doen, want hierdie week skryf ek nie. Volgende week gaan ek net skool toe gaan om toetse deur te gaan en dan het ek dink 'n week vakansie en dan begin eindeksamen. En ek gaan nog steeds leer vir eindeksamen. Ek gaan môre begin leer vir eindeksamen. Maar ek gaan natuurlik nou meer tyd hê omdat ek nie nou al skryf nie. So ek gaan nog steeds video's wel, ek gaan nie try nie. Ek gaan definitief video's maak, want ek bedoel, julle like dit, ek like dit. So ek gaan nie ophou daarmee nie. So ja, ek gaan die klaar drink en dan gaan ek begin met RD. Nee. Ek gaan eers begin met kuite. Want as ek kuite doen na als rush ek net deur dit, dan is ek nie lus vir dit nie. So ek gaan begin met kuite en dan gaan ek begin met RDL's. Alright, hier is 140 kg. Natuurlik, as hierdie swaar beweeg, gaan ek nie opgaan nie. As dit liggerig voel, sal ek heel moontlik weer 150 doen soos laasweek of dalk 160. Ek weet nie. Is my elke week soos 'n ding van kyk hoe voel ek en dan probeer ek verbeter. Oor tyd natuurlik, met reps en met gewig probeer ek verbeter, maar as ek een week effens swakker is as die vorige week, is dit oukei, want progress is nie altyd net so nie, dit is soos bietjie soos op en af. Maar ja, kom ons kyk hoe beweeg dit. Ek dink ek sal hier bly vandag. Okay, so ek gaan net een set doen van RDL's. Ek is veronderstel om twee te doen, ek weet, maar ek sal 'n ekstra set van lying hamstring curls doen. Ek voel dit net nie vandag nie. Partykeer gebeur dit maar net waar jy voel nee, hierdie werk nie lekker vandag nie. So vandag is maar net een van daai dae. My rug voel net soos nie seer nie, maar net bietjie, jy verstaan dit, ek wil eerder nie, want gewoonlik as ek so voel en ek doen dit nog steeds, dan knyp iets vas aan my rug vir 'n paar dae en dan hinder dit al my oefensessies vir die hele week. So dis nie lekker nie, maar gaan nou so 3 sets kuit doen en dan sal ek hack squats doen en dan aan gaan met die res van die goed. Kyk, my kuite is klein en hulle moet groei. Maar dit beteken nie, is lekker om hulle te oefen nie. Alright, so die hack squat is gevat, so ek kan nou nie hack squats doen nie. So ek gaan nou leg press en ek doen gewoonlik nie leg press op die ding nie. Al wat ek hier oefen is kuite en ek het die ding gevoel. Dit voel nice, dit voel moeilik. So kom ons doen so twee sets hiervan en kyk of ek my bene groter kry. So. Flip it. Ek weet die ding lyk dalk weird. Maar flip het, dit werk. Flip it. Ja, alright, so ek het net klaar alles gedoen. Ek gaan nou cardio doen vir so rukkie. En ja, dan chat ons weer. Leg day was phenomenal in my opinie. Ja, die pump was great. Baie tevrede met hoe ek nou lyk. Maar kom ons gaan doen cardio. Ek is moeg. Hy is moeg. Ons het cardio gedoen en ons het Soort van. Ek het nie regtig gedoen nie. Ja, ons het Dynamons gespeel. Dis 'n so Pokémon tipe game. Ek het hom gelove as Soos die Wish and Team weergawe. Ja, ek het die game gelove as 'n kind. Ek het hom uitgemaak, soos bedoel ek die hele storyline voltooi. En toe update hulle hom nie meer nie. So toe delete ek hom en ek kon niks save nie. En daai ou film nou TikTok, maar dis okay. Ons almal was al daar. En nou Dance for me. Nou probeer ek weer, wat noem mense dit? Wie Sy foon gaan nou afval. Goed word met dit, jy verstaan? So, maar ek sal sien. Ek sal môre begin leer vir eindeksamen. Vandag vat ek dit as 'n afdag. En by the way, ek oordeel glad nie die ou nie. Ek en JJ albei was al daar in weird plekke waar ons film. Ek het op 'n stadium Engelse video's gemaak waar ek op 'n stadium, jy ken 'n elliptical? Ek het 'n elliptical gesquat vir views. Mense, die mense doen weird shit. Ja, ons almal was al daar, maar jy weet, good luck vir die ou. Ek hoop hy het nie sy foon val nie, want hy sit hom aan die kant van sy kar Soos op ry. die speeltjie. En dis was nou nie 'n goeie idee nie. So good luck vir hom. Ek weet nie of doen hy soos 'n dans hier of iets nie. Sê iets wat ek doen nie. Maar ek weet nie, mense wat kan dans, dans, jy weet, ek kan. Maar mense, nou JJ het sy license, so wettiglik mag ek nou bestuur. Maar ek moet dan eintlik voorsit. Ja, maar dit is nou nie die punt nie. Wettiglik mag ek dan nou bestuur. Hier's iemand met 'n license by. Ons gaan gou-gou water gaan haal. Ons gaan chips kry, ons gaan chipbroodjies maak en dalk koeldrank. Maar ja, so dit gaan 'n vinnige trippietjie wees dat ons lekker kan, jy weet, Massive lyk my arms. dat ons kan rejuvenize. So weer die boot oopmaak. Shit man, dis warm. Dit is en ja, so ja, en môre gaan ons bloed skenk. So ja, ons moet vandag Naalde. opkaap. Nee hoor. Ek gaan met julle dood eerlik wees. Ek haat Pringles, want Pringles is altyd duur. Ja, En jy betaal vir lig. Dis soos dit maak nie vol nie. Hulle speel lekker musiek hier binne. Drift jy lekker? Ja. Wat kan jy sê? Ek's 'n pro driver. F1 het by my geleer. Doen, nee. Draai om en om, doen, doen. Die deur is Dis nie my skuld nie. Papa. Ja, daai is nie my skuld nie. Ek kan mos nou nie die deur daar toe maak. Ek sien jou op 'n boer hier. O, né? Ja, dis die paaie. Sorry. Ag, is jy kyk hoe skoon is ons paaie. Jesus, maar jy bestuur goed, hè? Baie dankie. Kan jy sy foon reguit hou om af te Dis nie neem my nie. skuld die paaie is. JJ, jy weet net so goed as ek is die paaie. Maar goeie ding, 'n kat nog nie. Hierdie is 4 chipbroodjies. JJ, ja, check, hy gaan ook. Dis hoekom ons dik is, mense, en dis hoekom ons nog nie kat nie. Ek is nog dikker as jy. Ja, en dis presies hoekom. Maar dis enjoyable. Ag nee. Hierdie is 'n opslaanbare kas, soos wardrobe tipe ding. As ek nie volgende jaar in Pretoria 'n kas gaan hê, gaan ek die ding gebruik. So ons gaan hom nou bou en kyk of ons al die dele nog hierso. So hier hoe dit lyk in die begin en kom ons kyk hoe lyk dit as dit klaar is. Hier stap 1. Onder begin. So ons kort Instruksies, instruksies. Ah, okay, ek's by. Moenie maak of jy iets verstaan nie. Ek dink ek het net verkeerd gedoen. Mense, sien julle my frustrasie? Meneer volg instruksies, Nee, maar weet nie wat hy doen nie. As keer vir my poef. Dan sit jy die deel by. Jesus, ek sal jou reguit en skeef klap. Wat se getal is dit? 7. Dis nie 'n getal nie. Druk hom daardeur. Ja, okay, kom. Is hy nou nie te kort nie? Nee. Heeltemal kort. Moenie jou nou self jou nou wip van my nie. Ek is gewoonlik een met anger issues. Het jy nou gepoep? Nee. Jy het gepoep. Jy het gepoep. As jy nie die in die YouTube video insit nie, nee, gaan ek jou sue vir commercial rights. Hier is hoe die ding lyk. Hy lyk glad nie te sleg nie. Redelik huge in comparison. Die enigste probleem is net ons kort hier binne kort ons die stukkie. Ons gaan kyk of ons ons 'n replacement kan kry of iets, want as hy net soos om mooi oplig, kan ek ietsie hang en ja, dis 'n kar mense. Dit was hierdie YouTube video. Hoop julle het dit geniet en ja, drop my 'n subscribe as jy wil. Ek weet nie, so weird om dit te sê, maar ja, lekker dag verder en laat weet my as julle my matriekafskeid soos dag en matriekafskeid self as 'n YouTube video wil sien of as soos 'n TikTok vlog.